Jy sien, ons het die kerk nodig. Wat in die kerk is daar same sy. Daar's eenheid, daar's verhouding. Ons bou mekaar op, ons dra mekaar, ons bid vir mekaar. Wat doen jy in uitdagende tye soos hierdie, as jy nie 'n kerk het wat vir jou bid nie? As jy nie 'n gebedsspan het wat vir jou intree nie? Ons het die kerk nodig. En soos wat ek en jy die kerk nodig het, het die mense daar buite jou nodig. Ek praat vanoggend met jou oor die tema die ander kant van jou lewe. Sê net vir iemand langs jou, ja, daar is 'n ander kant. Daar is 'n ander kant, 'n ander kant. Nou party van julle sal sê, ja nee, ek verstaan, my man het 'n ander kant. Of my vrou het 'n ander kant. Die jong mense mag dalk vanoggend sê, ja, my ma en pa het 'n ander kant, wat niemand van weet nie, nê. Maar ek praat nie van daai ander kant vandag nie. Ek praat van, Jesus sê, daar is 'n ander kant vir jou. En lees saam met my Markus 4 vers 34. On that day, when evening came, he said to them, let us go over to the other side. Let us go over to the other side. Daar is iets wat God vir jou bestem. Daar is iets wat God vir jou beplan, wat jy nog nie op hierdie oomblik kan sien nie. God het groter goed vir jou in gedagte as wat jy vandag sien en beleef in jou wêreld. Glo jy dit? God het groot planne vir jou lewe. God het 'n besondere destinie vir jou bepaal voor die grondlegging van die aarde. God het jou as individu geroep. Hy het seker gemaak dat jy vanoggend hier is. Hy het seker gemaak dat jy by die huis is en hierdie boodskap hoor, want die Here sê vanoggend vir jou, daar is 'n bestemming. Daar's 'n plek. Daar's 'n moment wat God vir jou beplan het en jy is in jou journey na daardie moment. Jy is in jou journey na daardie eindbestemming en verseker weet die vyand dat God iets groots vir jou beplan. Hy weet dit. Hy weet nie presies wat dit is nie, maar hy weet verseker dit, dat God groot drome oor jou lewe het. En daarom sal die duiwel alles in sy vermoë doen om te keer dat jy jou bestemming bereik. Hy sal alles in sy vermoë doen. Hy sal jou man gebruik, hy sal jou vrou gebruik, hy sal jou ouers gebruik, jou kinders gebruik, hy sal jou vriende gebruik, hy sal jou familie gebruik, hy sal jou werkskollegas gebruik, hy sal jou omstandighede gebruik, want hy wil nie hê jy moet kom op die plek wat God vir jou bestem het nie. Weet jy waarvan ek praat volgend? Dis daai hekkies van die lewe wat ek en jy nie verstaan nie. Dis daai storms van die lewe wat nie vir ons sin maak nie. Hoor vandag, jy's vir die vyand 'n vyand. Jy's vir die duiwel 'n vyand. Hy hou nie van jou nie. Hy het ook planne vir jou, maar dit is nie planne van voorspoed en guns nie. Dis planne om jou te breek sodat jy nie by jou eindbestemming uitkom nie. So ek en jy as gelowiges moet weet, soos wat God vir ons unieke en groot planne het vir ons lewe, het die duiwel ook. En jy mag nie die vyand se hand in jou lewe
toelaat nie, want dan gaan jij jouw eindbestemming mis. Hoor mooi, die duivel kan zelfs die kerk gebruiken om jou te breek. Die duivel kan predikante gebruik om jou te breek. Beraders gebruik om jou te breek. Die individu mag dit dalk nie weet nie, maar die individu mag jou seer op jou bladsy kom sit, mag jou teleerstel. Die kerk mag jou teleerstel. 'N predikant mag jou teleerstel. En daarom moet ons fokus nie individue wees nie, ons fokus moet Jesus Christus wees. Jy sien, hy gaan alles doen om van jou 'n gebroken mens te maak. Hy wil hê, jy moet God se liefde in jou lewe bevraagteken. Hy wil hê dat jy die kerk se integriteit moet bevraagteken. Hy wil hê dat jy die integriteit van leierskap in die kerk moet bevraagteken. Want sodra jy goed begin bevraagteken in jou lewe, gaan jy so daarop fokus dat jy vergeet God het vir jou 'n eindbestemming. En hy het 'n plan vir jou lewe groter as wat ek en jy op hierdie oomblik kan sien. Daarom moet ek en jy geestelik volwasse raak. En ons kan nie toelaat dat die klein dikkies daaitjies van die lewe ons krepel maak nie. Ons moet ophou om rond te kyk na dit wat nie werk nie en ons fokus begin sit op dit wat werk. Hoor jy vanoggend, moet nie jou fokus sit op dit wat nie werk nie, sit jou fokus op dit wat werk. Moet jou nie laat beïnvloed deur die gebrokenheid en die seer en die ellende en die pyn daar buite nie, maar sit jou fokus op die goedheid van God. Sit jou fokus op die goedheid van dit wat God in jou lewe beplan. Jy kan nie toelaat dat mense se opinies jou langer beïnvloed nie. Jy moet nie luister na wat mense oor jou sê of van jou sê nie. Mense is nie baie goedgesind altyd teenoor ons nie. Mense sê nie altyd die beste en die mooiste goed oor ons nie. Maar so wat, aan die einde van die dag, wat saak maak, is dit wat die Here oor jou sê. Maar God wil hê, ons moet in hierdie tyd, waar die kerk in so groot verwarring is rondom dit wat daar buite gebeur, en soveel valse profete opstaan, is dit tyd dat ons na die kerk toe sal hardloop, sodat ons elkeen van die kerk 'n beter plek sal maak. Kan ek vanoggend vir jou sê, Christene is nie perfek nie. En die kerk is nie perfek nie. En predikante is nie perfek nie. Hoor vanoggend, daar is baie gebrokenheid. En die gebrokenheid het aan ons almal se lyf kom sit. Ongelukkig is ons besig om die baba met die badwater uit te gooi. En baie mense kwot in hierdie tyd die kerk. Hulle kwot hulle geloof. Hulle kwot die woord van God. En hulle stap weg. Want ek dink ons het 'n klein seerig in die kerk geword. En nou sê niemand amen nie. Want dis die goddelike waarheid. Ons is so klein seerig. As jy nie gegroet word nie, of iemand het nie genoeg tyd met jou spandeer nie, dan is ons hart seer en ons is gebroken, ons is teleergesteld in die kerk. Hoor mooi, die kerk is nie perfek nie. Predikant is nie perfek nie. Die leierskap is nie perfek nie. Individue in die kerk is nie perfek nie. Maar God is perfek. Jaag hom na, jaag sy liefde na, en ja, dien die kerk. As die kerk nie vir jou 'n goeie veilige plek is nie, kom dan en maak jy dit 'n beter plek. Maak jy dit 'n veilige plek. Kan ons vandag vir mekaar sê, die kerk is nie wat ons hier sien nie. Die kerk is nie 'n gebou nie. Die kerk is nie 'n instansie nie. Die kerk is nie 'n artikel nie. Die kerk is gelowiges. Die kerk is ek en jy. En jy is soveel die kerk soos wat ek die kerk is. En ons is die kerk. En ons het nodig as individue om 'n verskil in 'n stikkende en 'n
gebroken wereld te maken. Sê vir jou langs jou, jy is die kerk. Jy is die kerk, jy is die kerk. Jy sien, ons skoot die kerk, ons bly Sondag by die huis. Ag, ek gaan sommer net vir oggend regheid praat. Ek verstaan nie hoekom jy Spar toe gaan, Pick n Pay, Woolworths toe gaan, maar jy wil die kerk koop nie. Want jy's bang jy kry COVID by die kerk nie. Ek verstaan dit verskriklik moeilik dat ons in 'n restaurant sit tussen baie ander mense, maar ons mis die eenheid. Ons mis die samesyn van gelowiges. En Jesus het in die Nuwe Testament baie oor die kerk gesê. Die kerk is die belangrikste plek wat jy moet besoek. Jy mag niks anders eindelijk op 'n Sondag doen as om in die kerk te wees nie. Want dis hier waar jy toegerus word deur die Heilige Gees met sy woord. Dis hier waar die Heilige Gees jou eerstehands bedien en jou optel. Die kerk is belangrik. En ek is verlief op die kerk. En jy mag vanoggend sê, maar Jonet, ek het baie seer gekry in die kerk. En ek het al baie gesê in die verlede, dat daar is niemand wat enigiets vir my van seer kry in die kerk kan vertel nie. Ek kan vir jou boeke skryf. Ek is 50 jaar en ek is kom 50 jaar saam met die kerk. Ek kan dit in alle eerlikheid sê. Ek het in die kerk groot geword onder die banke. Ek ken niks anders as die kerk nie. En ek het seer en teleurstelling gesien in die kerk. Maar dit het my net meer geneig om van die kerk 'n beter plek te maak. Dit het gemaak dat ek in die spieël gaan kyk en sê jy net, moenie kyk wat ander ouens verkeerd doen nie. Maak seker jy doen goed reg. Dit maak dat ek en jy in die spieël moet kyk en nie die kerk koop nie, maar ons moet na die kerk toe hardloop en jy as individu moet van die kerk 'n beter plek maak. Jy is vandag so belangrik vir die koninkryk soos wat ek is. Die feit dat ek 'n predikant is, beteken nie ek is belangriker nie. Ons is almal ewe belangrik en God het jou nodig vir die kerk. Ek lees die verhaal van God wat vir 'n eenvoudige jongman die opdrag gegee het om 'n kerk te plant. En hy plant die kerk, maar hy weet nie hoe hy hom eintlik moet plant nie, want hy het geen reserves nie. Hy het geen geld nie. Hy het nie ekstra in sy sak nie. Hy het nie leierskap of mense of ander kerkgenootskappe wat hom help nie. Maar die Here sê, plant 'n kerk. En hy besef terwyl hy het geld nodig. Nou, hoe maak jy geld? Jy moet werk. So wat hy gaan doen, is hy koop toe hierdie kassies tomaties op. En hy maak die tomaties in sakkies. En hy gaan van huis tot huis en hy verkoop tomaties. En dan vat hy hierdie plankies van hierdie ou kassies tomaties. Wie is nou al so oud dat jy weet waarvan ek praat volgende? Dis ek praat nie van Woolworths se gepakte mooi tomaties nie. Jy het sulke houtkasties gekry in ons jare toe ons jonk was nie. Ek onthou my pa het so een kassie vir die maand gekoop. En dan moes jy mooi aan daai tomaties suig, want daai tomaties moes jou die hele maand deursien. Nou hy het daai tomatiekassies gevat en hy het dit omskep in sit plekke vir sy kerk. Maar hy het geweet, God het my 'n droom gegee. God het my 'n opdrag gegee. En daai droom het hom 20 jaar gevat om daar te kom. En hy het met tomaties gesmous vir 20 jaar lank, totdat die kerk gevestig en gestig was. God het 'n droom vir jou lewe. God het 'n belangrike destiny. En as dit is dat jy tomaties moet verkoop, dan verkoop jy tomaties sodat jy by jou eindbestemming kan uitkom. Doen goed. Baie mense sê in hierdie tyd, wel COVID het my so arm gemaak, my so bankrot gehad gemaak, ek het nie meer geld nie. Maar wees kreatief. Gaan sit en dink, wat kan jy doen met dit wat jy in jou hand het? Laat dit exploreer. God het 'n manier om die bietjie te laat ontplof. God het 'n manier om 'n paar vissies en bietjie broodjies te vermeerder in iets groots. Maar jy moet visie hê in hierdie tyd. Jy moet kan verder sien as jou bank saldo. Jy moet kan verder sien as jou werkloosheid. Verder sien as jou gebrokenheid. God het 'n plan vir jou lewe. En ons sien hier kom die Here
en hy roep sy disciples, en hy roep hulle by hulle name. Het jy geweet, God roep jou by jou naam? God roep jou by jou naam. En die Heere Jesus sê vir hulle, ek het 'n plan vir jou lewe. Daar is iets groter as dit wat jy op hierdie oomblik op jou bladsy kan sien. Jy sien, en toe Jesus hulle roep, toe sê hy, wel, ek het jou nou geroep, maar nou moet jy leer. Jy moet by my kom sit. Jy moet toelaat dat ek in jou lewe investeer. Jy moet toelaat dat ek my woord in jou hart oopmaak. En ons lees dat die Here het baie, die Here Jesus het baie gelykenisse gebruik om sy mense te leer. In die besonder sy disciples. So hy het hulle toegerus dat hulle vir mense kan bid, dat siekes kan gesond word en dat duivels uitgedryf kan word. Ons lees dit in al die vier evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, dat Jesus sê, ek het julle geroep om vir die siekes te bid, dat hulle gesond kan word en die duivels uitdryf. So Jesus het alles wat hy was, wat hy is, wat hy weet, het hy gebruik om mense in sy lewe toe te rus. Hoor mooi, terwyl Jesus alles en sy vermoë gaan doen om jou toe te rus, gaan die duivel probeer om alles in sy vermoë te gebruik om dit wat God in jou lewe geïnvesteer het, geïmplementeer het, tot niet te maak. Hoor dit, God het planne vir jou lewe, maar die vyand het ook. En jy moet vanoggend besluit, wie se planne is die grootste vir my lewe? Dit wat God vir my beplan, of dit wat die vyand vir my beplan? So geloof was vir Jesus belangrik. En hy wou sy disciples alles oor geloof leer, want geloof is belangrik. As jy nie geloof het nie, gaan jy nooit by jou destiny, jou eindbestemming uitkom nie. Jy het geloof in jou lewe nodig. En daarom vat die Here ons op journeys. Daarom vat die Here ons elkeen op 'n unieke spirituele reis, wat nie altyd lekker is nie. En ons lees, nadat hierdie 12 disciples geroep is en hulle baie opgewonde is dat Jesus hulle gekies het, sê hy vir hulle, kom ons vaar oor na die ander kant, want dit het aand geword. Dit het aand geword. Kan ons vandag vir mekaar sê, dit het aand geword in ons land. Dit het aand geword in die wêreld. Dit het nag geword. Of ons dit nou wil erken of nie. Dis nag, dis aand, dis donker. Nou ek weet nie van jou nie, ek het 'n vrees vir die oop diep see. Daarom sal jy my nooit sommer maklik daar kry nie. Boonbehalwe dat ek doodseesiek word, kan ek nie op die oop see nie. Ek daai massa water maak my bang. Daai diep golwe, daai groot golwe, dit friek my letterlik uit. Nee, ek kan nie dit doen nie. Ek dink dis een ding om in die dag op die oop see te wees, want jy kan nog ten minste die strand sien. Maar is 'n ander ding om in die donker op die oop see te wees. Hoor mooi, ek en jy, jy wat vandag na hierdie boodskap luister, is op die oop see in die donker op hierdie oomblik. Ons is uitgelewer aan dit wat daar buite in Suid-Afrika gebeur, maar ook reg oor die wêreld gebeur. En Jesus kom en hy sê, ons klim in die boot en ons gaan oorvaar na die ander kant toe. Hoor mooi, of jy dit nou kies of nie kies vandag nie, jy's in die boot van die lewe. En dit het donker geword en dit is aand en die golwe is groot en die water is diep en ek en jy is uitgelewer aan die gebrokenheid. Ons is uitgelewer aan die ekonomie. Maar ek lees in hierdie skrif wat hy sê, kom ons vaar oor na die ander kant. Kom ons vaar oor. Wie is die aand? Die aand is die nag. Die aand is die omstandighede. Dis die diep water, dis die groot golwe. Maar wie is die aand? Ons, Jesus sê, ek en jy, kom ons vaar in die aand oor na die ander kant toe. Jesus sê, ek is op jou boot. Jesus sê, ek is
in jou boot. Jy dink ek slaap, ek gee nie om nie, maar ek gee om, want jy is vir my belangrik. En alhoewel dit aand is, is ek op die boot, want ek is die lig van die wêreld. En vir so lang het daai disippels gekyk na die omstandighede op die boot, en hierdie boot het al vol van water en water en water geword, dat hulle op 'n stadium gesê het, waar is Jesus? Ek weet nie of jy al jou lewe gevra het waar is Jesus nie. Julle lyk vir my soos 'n klomp fariseërs vanoggend, nie. Ons het al almal gevra waar is Jesus? Here, waar is U? Gee U nie om dat ek besig is om te verdrink nie. Ek het nie kos nie, ek het nie 'n werk nie, ek het nie 'n inkomste nie. My huwelik is stikkend, my kinders is stikkend, my ouers is op 'n slegte plek in hulle lewe. Jy mag dalk al hierdie goed beleef en al die vrae vra in jou lewe en sê ek verstaan nie. God is 'n goeie God. Nou sê hy, klim in die boot dat ons die donker oorvaar na die ander kant. Maak dit sin? Nee, dit maak nie sin nie. Maar hoor mooi, God Jesus wou hê dat die disippels moet sien wat is in hulle hart. It's amazing wat uit mense uitkom wanneer jy bietjie druk op hulle sit. It's amazing wat jy uit mense sien uitkom sodra hulle finansiële stryd beleef, uitdagings beleef, werkloosheid beleef. Wanneer daar 'n ligte oorlog in 'n huwelik is, wanneer daar 'n oorlog in 'n gesin is, is dit partykeer amazing om te sien wat daar uitkom. Weet jy waarvan ek praat? Ons het dit al almal gesien. En ek dink Jesus, ek glo glad nie dat Jesus enigstens geslaap het nie. Ek dink hy het sy oë toegemaak en so deur sy ooglede geloer na al die disippels op die boot, en hy het vir homself gesê, dis die manne wat ek nou gekies het, en dis die manne wat ek alles van geloof geleer het. My mag, die waar het dit verkeerd gegaan. Jy mag dalk soms na jou man kyk en sê, Here, die man wat U my gegee het, die vrou wat U my gegee het, die kerk wat U my gegee het, die ouers wat U my gegee het, die kinders wat U my gegee het. En ek dink Jesus het gekyk en gesê, Vader, die disippels wat U vir my gegee het, hulle is 'n pause om manne van geloof te wees, maar daar's geen geloof in hulle nie, want hulle vrees die golwe, hulle is so bang. En hier kom 1 Korintiërs 10 vers 13, en Jesus gee vir ons hierdie ongelooflike belofte. He will always also provide the way out, the means of escape to a landing place, that you may be capable and strong and powerful. Dis waarheen God met jou wil werk. Hy wil hê dat jy capable moet raak. Hy wil hê dat jy sterk moet wees, dat jy kragtig moet wees in die koninkryk van God. En maak nie saak wat jy nou beleef nie, jy gaan op 'n beter plek kom. Want jy's God se seun en jy's God se dogter. En alhoewel jy tribulations nou mag beleef en werkloosheid beleef en al die ander goed wat saam met COVID kom, dalk het jy geliefdes aan die dood afgestaan en dis vir jou 'n uitdagende plek, sê Jesus, ten spyte van dit wat in jou wêreld gebeur, hoor, ek is in jou boot. Wil jy nie net vir iemand langs jou sê, Jesus is in jou boot, Jesus is in jou journey, jy's nie alleen nie. Jy sê, Jesus sê, jy's nou hier, maar die hier is nie wat ek vir jou beplan nie. Ek wil hê jy moet vorentoe gaan. So kom ons vaar oor na die ander kant, hoor mooi, in hierdie besondere unieke tyd wat die wêreld homself in beleef, wil God nie net hê dat ons beter finansiëel moet afwees en al die ander goed wat daarmee gepaard gaan nie. God se grootste begeerte vir jou is dat jy spiritueel sal groei, dat jy spiritueel vorentoe sal gaan. So wat gebeur? Partykeer laat hy toe dat die golwe van die lewe binne in jou boot spoel. Jy sluk daai seewater. Dis in jou hare. Jou boot is vol. Jy dink jy gaan verdrink, maar Jesus sê ek is op jou boot. Hoekom is jy angstig? Moenie benoud rondkyk nie. Ek gaan jou bring tot aan die ander
kant. Je ziet die duivel kan nooit God's plan voor jou leven steel nie. Maar hij kan alles in zijn vermoe doen om te keer dat het gauw gebeur. Hier sê God vir sy volk, ek gaan julle in die beloofde land invat. En toe hulle daai eerste stukkie van die woestijn stap, en hulle begin kyk na die son, en hulle begin kyk na hulle velle wat so bietjie bruin en rooi gebrand raak deur die son, en alles wat daarmee gepaard gaan, toe begin hulle geloof wankel. Hulle begin twyfel in dit wat God vir hulle sê, en dalk hulle paar maande of 'n jaar, vat hulle 20 jaar, vat hulle soveel langer, want hulle het ongeloof op hulle bladsy kom sit. Hoor mooi vandag, jy is besig om God se eindbestemming vir jou te mis. Jy is besig om jou pad langer te maak. Jy is besig dat die wêreld van ongeloof aan jou lyf kom sit. Jy het nie genoeg geloof in jou hart nie. En daai 20 jaar word 30 jaar en daai 30 jaar word 40 jaar vir God se volk. Vir 40 jaar het hulle rond geswerf. Hoe vinniger jy sê, Jesus, ek klim in die boot, kom sit by my, en laat ek nou maar vaar oor na die ander kant toe, gaan goed in jou wêreld begin verander. Klim in die boot. Dis is daai oggend wat jy moet opstaan die eerste keer vir Jim. Wie weet waarvan ek praat, jy wil nie opstaan nie, jy voel nie, jy wil opstaan nie, jy is moeg, skielik is jy moer as al die ander oggende, skielik lei jou foon, alles gebeur, die werk soek jou, almal soek jou, die wêreld soek jou, die hond word raak gery in die pad, en goed gebeur in jou leven, en jy kan nie gaan jom nie, so werk dit precies geestelik, wanneer jy ja sê vir jou journey, wanneer jy ja sê vir dit wat God vir jou beplan, en jy stap in die journey in, gebeur goed in jou leven, onthou, jy is in die boot, en die moment as jy die boot is, gaan die golwe bo oor jou slaan, en jy gaan water slik, en jou boot gaan vol word, maar Jesus sê, bly vas, ek is met jou na 'n nuwe destiny toe, ek het iets beter vir jou beplan, as wat jy op hierdie oomblik op jou bladsy kan sien. Moenie jou journey mis nie, moenie jou geestelike journey mis nie. Romeine 8 vers 26, likewise, the Spirit helps us in weakness, for we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words. Partykeer is ons verstikkend, partykeer is ons gebroken, jy kan nie bid nie. Jy weet nie wat moet jy bid nie. Jy sit sonder geloof, jy glo nie meer nie, jy is op 'n slegte stikkende gebroken plek. Al wat hierdie woord sê, kom sit net by die Vader en sug net. Kom sug net en maak jou hart oop en deel met hom dit wat nie werk nie. Vertel hom alles en hy gaan jou wêreld vir jou verander. Hoor mooi, jy kan vir die kerk kom kuier. Jy kan vir ons kom kuier. Ons kan jou beraad en ons kan jou hand vat en die pad met jou stap. Maar hoor vandag mooi, nie een van ons het die potensiaal om vir jou te doen wat die ingrype van die Heilige Gees in jou lewe kan doen nie. Hy is by magte. Daarom, wanneer ek 'n behoefte het, of ek het nood in my lewe, hardloop ek reg uit kamer toe. Want ek weet, dis my veilige plek. Ek gaan haal my knielkussing uit, ek vat my woord, en ek verloor my in aanbidding, ek verloor my in die teenwoordigheid van God. Dit red my. En wanneer ek daar uitstap, is ek 'n nuwe mens. Ek en jy het in hierdie tyd die woord van God nodig. Jy sien wat die vyand kom na jou toe en hy sê vir jou, man, dit wat jy hoor God oor jou lewe sê is nie waar nie. Jy is so slegte mens, jy is so gebroken mens, hoe kan God jou ooit gebruik? Dan het ek en jy nodig om die skrif van God te
ken, en ons moet om lees en mediteer en sê, maar dit is niet wat God sê nie. Die Heere sê, hy is een goeie God, en hoor waar slaan ek oop, Psalm 12 van vers 7, die Heere se beloftes is suiwer, so silwer, in een oond gesuiwer, wat 7 keer gesuiwer is. Ek slaan sommer nou my Bybel daar oop. Die Heere sê, die beloftes wat ek vir jou gegee het, is suiwer. Dit kom uit my hart uit, en dit is my hart vir jou. So ons moet die woord van God ken. Die water waarop hierdie boot op die see was, is die omstandighede, die uitdagings van die lewe. En die boot verteenwoordig vandag die kerk en die lichaam van Jesus Christus. Dis die boot. As jy in die see was, het jy lankal verdruk. Jy het die kerk nodig. En hoor vandag, as jy seer gekry het in die kerk, as mense jou seer gemaakt het, skud verslag jou seer van jou lyf af. Want hoor mooi, soos wat jy seer kry in die wêreld, gaan jy seer kry in die kerk, gaan jy seer kry in jou gesin, gaan jy seer kry in verhoudings, maar skud daai klein seerigheid af, skud daai pyn af, skud daai seer af, magtig, staan op en hardloop kerk toe en sê ek gaan van die kerk 'n beter plek maak. Ons het die kerk nodig. Jy sien, hier is hierdie disippels op die boot en hulle is bang. En die een sê, ons gaan verdrink. En die ander sê, nee man, Jesus is nog op die boot. En daai sê, ons gaan nooit aan die ander kant kom nie. En die ander disippels sê, nee man, kom ons bid net, kom ons hou vas. Jy sien, ons het die kerk nodig. Wat in die kerk is daar samen zijn. Daar is eenheid, daar is verhouding. Ons bou mekaar op, ons dra mekaar, ons bid vir mekaar. Wat doen jy in uitdagende tye soos hierdie, as jy nie 'n kerk het wat vir jou bid nie? As jy nie 'n gebedsspan het wat vir jou intree nie? Ons het die kerk nodig. En soos wat ek en jy die kerk nodig het, het die mense daar buite jou nodig, want jy verteenwoordig die kerk van Jesus Christus. Hoor vandag, dat Jesus se journey met sy disciples was nie net om hulle toe te rus nie, maar Jesus het geweet, aan die ander kant, waar ons moet kom, is 'n gebroke man. Hy is duivel besete. Sy hele lyf, sy hele gees, alles is met duivels beset. En Jesus het gesê, kom ons vaar na die ander kant toe. Nie net vir jou geestelike welsyn nie, maar aan die ander kant is daar 'n gebroke man. Hy sny homself en hy skree dag en nag en hy is uitgegooi uit die samelewing uit. Niemand wil hom ken nie, niemand wil met hom praat nie. Hy is weg uit die omgewing, die samesyn uit. Jesus sê vanoggend, jy is die kerk. Wat gaan ek en jy doen met die manne, met die vrouwe daar buite, wat hulle self sny, omdat hulle stikkend is, hulle wat self 'n touw om hulle nek gaan hang en van 'n stoel afspring, hulle wat hulle self met hulle voertuig oor 'n krans jaag in die see in, want die gebrokenheid van die wêreld het my ingehaal. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid, dankie Katiso, ek en jy het 'n verantwoordelikheid om op te staan en te sê, ek gaan kerk word. Dis amazing, dat wanneer ek op my slegste plek is, wanneer ek op die laagste punt in my lewe is, en ek staan daai oggend op, en ek skud daai ellende van my af, ek skud daai negativiteit van my af, en ek sê, vandag gaan ek 'n verskil maak. Voordat ek by hierdie kantoor kom, het my hele gesindheid verander, het die wêreld vir my verander, die gras lyk groener, ek sien nie meer al die bossies en die kakiebosse langs die pad nie, ek sê, ek kan 'n verskil maak, ten spyte van dat ek gebroken mag voel daardie oomblik, ten spyte van dat ek dalk mag voel, maar God is nie in my boot nie, ek is op 'n baie eensame reis en ek het nie genoeg nie, dan sê Jesus, ek is genoeg. Jesus sê, ek
is genoeg. Ek is genoeg. My geliefkoosde skrif in die Bybel is seker. In Job, wat hy eindig, wat sê, God het Job se omstandighede veranderd toe hy vir sy vriende gebid het. Ek glo aan daai skrif met my hele lewe. Elke keer wanneer jy opstaan vir iemand anders, elke keer wanneer jy die boot word vir iemand wat gebroken is, bring God die verskil in jou lewe. Jy sien, ek en jy moet eindelijk met die boot loop. En langs die pad, as ons stikkende mense sien wat verdrink, sê kom klim in die boot, ek gaan jou dra. Ek gaan jou dra, kom klim in my boot. Kom ek deel my aandete met jou. Kom ek deel my maandse kruideniers met jou. Koppie suiker vir jou, koppie suiker vir my. Koppie meel vir jou, koppie meel vir my. En dit was Jesus hart. Ek en jy fokus so onself. Ons fokus so op ons ou dag. Ons fokus so op dit wat ons graag wil hê. Ons mis dat daar manne en vroue is wat hulle self sny. Ons mis dat daar mense is daar buite wat demonies beset is. Mense wat kwaad is, wat seer is. Wees jy die boot. Gaan sit die boot neer waar die behoefte is. En sê klim in die boot. En dan gaan die boot jou veilige hawe word. Wanneer jy op die mees uitdagendste plek in jou lewe is. Maak het sin? As jy die boot word, word jy gesond. As jy die boot is, is jy 'n beter mens. As jy die boot beskikbaar stel, stel God sy goedheid vir jou beskikbaar. Dis amazing dat hulle wat die minste in die lewe het, die armste is, partykeer die grootste hart vir arme mense. Ek sien dit in ministry. Ek is 29 jaar in ministry. Ek sien dit 30 hierdie jaar. Ek sien dit. Mense wat die swaarste kry, mense wat die armste is, se harte is die grootste. Amazing. Is jy bereid om die boot vir mense te word? Is jy bereid om oor te vaar in die donker na die ander kant? Want Jesus het vir jou 'n bestemming. As jy glo, God het 'n plan vir jou lewe, wil jy nie gaan opstaan nie. En daar by die huis ook. As jy nou in jou bank sit of in jou stoel, en jy voel God het 'n doel vir jou lewe, staan dit gaan op en wil jy net vir 'n oomblik sê, Vader, wys my u plan. Wys my u hart. Wys my wat u vir my bestem. En ek gaan nou vir ons gebed doen, ook vir hulle wat by die huis is vanoggend. Gaan ek bid dat God bonatuurlik daardie plan aan jou gaan openbaar. Dat jy gaan sien waarmee God besig is met jou en waarheen jy op pad is. En Vader, ek bid vanoggend vir elke individu wat hier is, maar hulle wat ook by die huis is vandag. Vader, wys ons u plan vir ons lewe. Wys vanoggend vir ons wat u vir ons bestem. Ons einddoel. Here, wys vir ons u hart vir ons. En ons kies vanoggend om in hierdie boot te klim en nie net saam met u te vaar nie, maar ook boot te wees vir almal wat stikkend en gebroken is daar buite. Verander ons harte, dat ons nie langer na onsself gaan kyk nie, maar dat ons sal kyk, ons fokus sal plaas op hulle wat stikkend en gebroken is. Ons meld vanoggend aan vir dies vir die koninkryk van God. Gebruik ons, Vader. Gebruik ons. In Jesus naam. Amen. Amen. Ons gaan vanoggend 'n geleentheid gee om vir jou te bid. Maar op 'n veilige plek. Dankie, Maagie. En ons gaan dit bietjie anders doen, wat ons weet, daar's COVID-regulasie. So ons gaan oral in die gebou, so hier en daar gaan ons kussings neersit. En as jy vir oggend persoonlike gebed nodig het,
dan gaan kniel jy asseblief vir ons op een van die kussings. Wanneer jy op een van die kussings gaan kniel, is dit jy wat vir ons sê, kom bid vir oggend saam met my. Bid vir oggend saam met my. Al sou jy sê, ek is in hierdie boot en ek voel ek is besig om te verdrink. Al sou jy sê, ek is op hierdie boot en ek vaar ergens, maar ek weet nie waarheen ek op pad is nie, gaan ons saam met jou bid. As jy 'n woord van God vir jou lewe nodig het, gaan ons saam met jou bid. Ons wil vir oggend jou bedien.